Niemand hoef te weet nie. Matteus 23 vers 5 sê: Al hulle dade is bedoel om deur mense gesien te word. Hulle maak immers hulle gebedsrieme breër en die tossels langer. Jesus verwyd die Fariseërs dat hulle geloofsoefening oneerlik is. Hulle het hardop in die publiek gebid, 'n gesig getrek as hulle vas, met 'n groot gebaar almoses gegee en deftige geestelike drag gedra, alles om raak gesien en geëer te word. Hulle geestelikheid was maar blote vleeslikheid. Jesus sê, hulle het hulle loon weg. Sy disippels moes eerder bid, vas en gee sonder dat enige iemand dit weet. Christene gebruik ook soms hulle geestelike lewe om eer te ontvang. As ons subtiel spog oor hoe vroeg en lank ons vanoggend gebid het, gaan dit oor ons, nie die Here nie. As ons laat val hoeveel ons vir wie geskenk het, mis ons die punt. As ons voor ander groot geestelikheid veins, het ons ons loon weg. Vergeet jouself, doen wat jy doen vir die Here en laat dit daar. Kom ons bid saam. Here Jesus, vergewe my as ek persoonlike eer probeer wen uit my verhouding met U. Help my om my ekkigheid te oorkom. Alle eer gaan aan U. Amen. Die Here seën jou.